Immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid. Sy goddelike krag kan die wedergeboorte vir u gee, as u dit wil hê. Gaan hy dit op u afdwing? Nee. Maar as u dit wil hê, gaan u dit kry. Nou kom die ongelooflike vers, waardeur hy ons die grootste en die kosbaarste belofte geskenk het. En die woorde wat ek daar onderstreep het, is vir my amper ondenkbaar in ons sondige toestand. Sodat julle daardeur deelgenote kan word van wie se natuur. Wat het Genesis 1 net nou vir ons gesê? Ons is na die beeld van wie geskape? God. U kan die goddelike natuur deelagtig word. U kan God hê wat in jou lewe woon, hom aan jou kom openbaar. Deelgenote van die goddelike natuur. Herhaal dit vanaand vir u, lees die tekste weer oor. U kan verlossing kry. Nadat julle die verdorwenheid ontvlug het, is een ek vanaand vol verdorwenheid? Die mere gemeenheid? Ja, die verdorwenheid ontvlug het, wat hier die begeerlikheid in die wêreld is. En nou kom Petrus se leer. En verskoon my, ek hou nie daarvan om iets tussen tekste in te sit nie, maar ek het vir die 7 trappe, 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 ingeplaas, dat jy die trappe kan sien. Hier kom u deel nou. God kom woon nou in u, en hy sê vir u, en nou lei hy u. Kom kyk hoe stap jy die trappe van geloof. Is vir my 'n groot insig hierdie. Juist daarom ook moet julle met aanwending van alle ywer. Nikodemus het moeite gedoen om na God te kom, met alle ywer. Jou eerste trappie wat jy begin trap is om te glo dat God jou liefhet, om te glo dat God jou wil herstel. Wat is die eerste trappie? Onderste trappie is geloof. Baie keer sê ons net glo, dit is nie waar nie. Geloof sluit alles in, maar geloof alleen het Jakobus net ook gesê, jy kan nie net sê ek glo, maar jy het nie, daar's nie baat in jou lewe. Maar kom ons lees dit liewer. Met aanwending van alle ywer moet jy die eerste stap neem, geloof hê. Maar dan moet jy by jou geloof voeg deug. Dan moet daar deug in jou lewe wees. Dan moet daarom omgee vir jou medemens wees. Geloof, dan moet daarom deug wees. Die derde een, by jou deug moet kennis kom. En dit was een van die grootste doele vanaand. En ons het nie vanaand om verlossing vir 'n klomp emosionele verhaaltjies vertel nie. Ons wou net gehad, en verhaal het sy plek. Dit illustreer. Maar ons wil vanaand graag hê, dat u met u eie oog net verlossing moet verstaan. En daar is baie wat ons nog kon leer. Die eerste trap was geloof, die tweede een is, jy moet dan verstaan. Jy moet kennis hê waarom dit gaan. Die derde, twee was deug, die derde was kennis. En na kennis kom selfbeheersing. Wat is selfbeheersing? Jy kom by die huis en jy voel jy kan jou man se kop was. Maar dan stemmetjie praat met jou, en wat maak jy? Jy hou so 'n bietjie daai perde in, met selfbeheersing, jy knars so op jou tong, jy sukkel so om nie iets te sê nie. Wie van julle het al ingeloop en jy voel om die ou se kop regtig te was, en jy het maar liewe stil gebly. So tussen jou tande deel, maar hy het dit gesien, moenie dink hy het dit nie agtergekom nie, maar dankie dat jy niks gesê. Maar ek wil jy moet weet, geloof, deug, kennis, die vierde trap was selfbeheersing. Nou die volgende een is leidsaamheid. Nou wat is die verskil tussen selfbeheersing en die volgende een, beter as selfbeheersing, is leidsaamheid. By selfbeheersing wil jy nog daardie lelike emosie, jy wil nog bo oor hierdie mens loop, maar dank God, hier is 'n krag, hier is 'n Jesus wat nou by jou is, jy het geloof, jy het deug, jy het nou kennis, jy het nou selfbeheersing. Wat is die volgende leidsaamheid? Leidsaamheid, dat jy nou empatie begin ontwikkel. Jy weet maar jou arme man ken nie 'n kompuis nie. Hy sien nie die dinge soos jy, hy's anders groot geword. Skielik het jy ook begrip vir wie hy is, met al sy sterkpunte en ook tekortkominge. Kan jy agterkom? Geloof moet jy hê, dit bring deug, dit bring inligting, kennis, dit bring selfbeheersing, en dan help God jou verder. Skielik het jy nou empatie met hom, of met haar, of met jou kindjie. Jy het leidsaamheid. Wat is die volgende na leidsaamheid kom? Nou eers kom godsvrug ter sprake. Dat jy na jou medemens met begrip kan kyk. Jy kan nie verwag dat die swarte wat geen opleiding het, al die vermoëns en verantwoordelikheid moet dra wat jy het nie. Dis jou
ideaal, dis jou besigheid op hierdie oomblik, dis nie syne nie. Jy stap, wat stap jy? Geloof, deug, kennis, selfbeheersing, en skielik het jy omgee. Na godsvrug kom broederliefde. En dan gaan ek by die laaste een kom wat ek nie 'n nommertjie, daar was 7 stappe. Ons sê so maklik, ag, al wat jy moet doen is liefde teenoor jou God hê en liefde vir jou naaste. Geliefdes, is lang, harde stappe voor jy regtig naaste liefde het. Bekering is deel van die kontrak. Ek wil hom stadig weer lees. Want die hart van hierdie volk, herken dit, vat die moed vanaand om met jouself te praat, het stomp geword. Hoekom is ons stomp? Omdat ons met ons ore het ons beswaarlik gehoor. As jy van die goeie dinge hoor, het jy weggedraai. Hoekom gebeur dit? Hoekom is party mense stomp? God het hulle nie stomp geskape nie, maar dis jou keuse. Wat maak ons? Ons het ons oë toegesluit, ons het ons ore toegedruk. Hoekom? Dat ons nie miskien met die oë sou sien, maar die ore sou hoor, ons bekeer, en julle kan genees nie. As u kan vergifnis vra, as u kan erken, u haat, u nait, u probleme, dan sê God, kan ek jou die wedergeboorte skenk. Maar dis u besluit. Daarom is die groot oproep wat ons vanaand tot u wil maak, is dit. Ek het u beloof, geen emosionele oproep nie, dis u persoonlike saak. Net hierna gaan ons die musiek speel, ons gaan saam bid, en u gaan uitstap. Maar u sal moet doen wat Nikodemus gedoen het. U sal God moet opsoek. U sal vanaand, of wanneer u die tydjie het, weer hierdie tekste lees. En die ander wat u so goed ken. Die Bybel is vol daarvan. Maar in daardie selfde hoofstuk 3, waar die Here vir Nikodemus verduidelik het, gaan ek nou net met hierdie tekste afsluit. Jesus sê vir Nikodemus, soos Moses die slang in die woestyn verhoog het. Onthou jy die slang in die woestyn wat daar aan 'n paal opgehang was? Waar was Jesus uiteindelik opgehang toe hy gesterf het? Ook aan 'n paal. 'n Wat? 'n Kruis. Jesus sê vir hom, ek het gesterf vir julle, en as ek graag vir u kan huiswerk gee, Jesaja 53. Lees dit oor en oor, tot u dit verstaan. Jesus sê verder vir hom, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar wat mag hê? Die ewige lewe kan hê. En hier kom die bekendste vers. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy monogenes, die Griekse woord, die enige gebore, die monogenes, sy enige gebore seun gegee het, dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En nou die vers wat vir my amper mooier is vers 16. Hy is nie mooier nie, maar hy is vir my mooi, vers 17. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie. Jesus het nie gekom om vir u te sê hoe sleg u is nie. Dis Satan se skuld. Hy het juis gekom omdat jy jouself nie kan help nie. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat u en ek deur hom gered kan word. Vandag as julle sy stem hoor, moenie u hart verhard